Hallo en welkom hier so by Farmspace. Ons is vandag al die pad hier in Pongola, nee. Right, soos julle kan sien agter my, daar's 'n drone trailer, okay? En daar's 'n drone. En daar's Thinus. Okay, so, hy gaan ons bietjie meer vertel. Hulle doen spy drones en al hierdie tipe van goeders. Hy is 'n PACSys kliënt. Hoe hanteer hulle hom? Kan jy actually die goeders by hulle kry ensovoorts en ja, net so overall. Hoe gebruik hulle hierdie goed en hoe gaan dit vir jou besigheid of jou boerdery waarde toevoeg? Thinus, hoe gaan dit? Goed en julle man. Nee, doodstil, rustig. Baie welkom hier by ons in Pongola vandag. Dankie baie. Ek moet sê, is die eerste keer wat ek met die drone besigheid hier na by die peppers is, nê? En sê gou vir my hier Pongola area, nê? Want ek neem aan as jy nou kan kyk na waar daai ding eintlik voorgemaak is. Ek dink hierdie area het hy nogal redelik werk, nê? Ja nee, ons het baie werk gedoen hierdie jaar. Ek sou sê seker 90% van ons werk hierso is die suikerriet ryp maak. Hierdie is nou die afseisoen waar die suikerriet nou stiller raak. Hulle gaan die meele toe maak. Die ouens is die suikerriet klaar ryp geword, maar nou die boere elkeen al bietjie gediversifiseer en vandag moes ek hierso op die chillies bietjie kom swamme spuit. En dis waar ons hier is vandag, is om hierdie swamme uit te sort op die chillies. Right, nou sê gou vir my, soos ek wat nou 'n mielieboer is, nee, ek het nie 'n klou wat jy praat van suikerryp maak en hierdie. Hoe werk daai besigheid? Wel, ons vat 'n chemikalietjie wat ons dan oor die suikerriet strooi. Die suikerriet ding dan hy gaan 'n bietjie spuit of strooi jy die besigheid? Ons spuit hom met die sprayer. Right, ek sê spuit, ja. Ons spuit hom met 'n sprayer, 30 liter per hektaar. Die suikerriet ding hy word so 'n bietjie onder stres gesit en as hy bietjie onder stres gaan, begin hy bietjie meer suiker produseer en die ouens kry tot so 'n RV wat sê dis die suikergehalte tot so 14,5%. So dan is hy nou dan stoot hy nou, dan sê van lekker raak nie. Dan gooi so 8 tot 10 weke voor hy gekap het word en meele toe gaan. Dis wanneer ons hom spuit met die chemikalie. En sê gou vir my ander plekke waar die drones dan nou basically werk hier rond. Ek weet hier's 'n klomp makadamias hier. Het jy al makadamias gespuit met hom? Ons het makadamias gedoen, chillies al gedoen, tomaties al gedoen. Ons het al hierso pekaneetbome gedoen, sitrusbome het ons al gedoen in hierdie omgewing. Maar hier's die vraag, kry jy actually die penetrasie van daai ding want hy spuit mos nou min water. Kry jy hom actually dat hy die canopy penetreer? O ja, verseker. As jy onder hom gaan staan, jy word papnat gespuit, hoor. Ja, well, okay, so daai's nie 'n probleem nie. Nee. Dit gaan alles oor die volumes en die konsentraat wat afgegooi word. Nou, ek wil gou 'n bietjie met jou praat oor die drone, hè. Wat se drone het jy hierso? Ek het 'n Agras T40. Yes. Hy is nou amper op die einde van sy leeftyd. Ek is op die punt om vir my 'n nuwe Agras T50 te bestel van PACSys af. Ja. Hoekom ek by PACSys besluit het, die ouens se diens is ongelooflik. Al die hommeltye in Suid-Afrika, die agente is min of meer dieselfde prys, maar die diens wat ek van PACSys af kry is ongelooflik. Ek kan vir jou 'n voorbeeld noem, byvoorbeeld, gister het die drone siek geword en hy het hard geland in 'n land by Mkuzi. Ja. En ek het die ouens gebel en vir hulle gesê, luister, ek dink hier's 'n probleem op hierdie draad en hy's nog onder waarborg. Hulle het gesê, daar's nie 'n probleem nie, sê sommer vir my van die ander parte wat seer gekry het. Ek het vir hulle foto's gestuur en binne 3 ure toe sy ouens van Balito afgery na my toe en hulle die hommeltuig binne in die land kom regmaak en ek kon aangaan. En jy's weer gesort want op die einde van die dag, nommer 1, die boer se goed kan nie staan nie, nommer 2 dis jou besigheid, dis jou brood en botter. Jy kan nie staan met die ding. Dis korrek, ja. En nou met Senekal boerdery het ons vir hulle gesê ons gaan vir hulle diens lewer, maar ons het 'n backup, soos die Engelse sê, wat vir ons sorg dat ons toerusting reg is. En my insiens en die ondervinding wat ek het en ek het al met 'n paar ouens gesels, is PACSys die ouens wat regtig, hulle is 24 uur aan diens. Jy sien nou, kyk as ek 'n dag vroeër gekom het, het jy nie daai storie gehad of presies. Nee. Maar dit is nie die enigste keer nie, daar was al voorheen wat hulle so gretig was om uit te kom dat ek hulle eintlik moes gebreek het en gesê, luister kerels, wag bietjie. Kom ons kyk of ons dit net hier kan uitsort. Nou hoef jy nie daai geld te spandeer om hier na toe te kom nie. Maar wat sê jy vir my op die einde van die dag, ek meen daai ding is nie, dis nie 'n drone soos wat ons 'n drone ken eintlik nie, dis 'n tool. Nee. Dis reg. Dis 'n tool wat jy basies soos 'n dis of 'n ripper of wat ook al in jou arsenaal het. Maar kom ons begin eers. Hoe lank het jy nou al die drone, die spesifieke? Hierdie een het ek die 23ste November laas jaar gekoop. Okay. En maar ek sien nou wat my nou worry is okay, nou sê vir my jy gaan al klaar na die volgende een toe. Hy's nou net 'n jaar oud, nê.
Maar hoeveel hektaar het jy al weer om? Hierdie hommeltuig het nou so baie 6000 hektaar al gedoen hierdie jaar. 6000 hektaar? Ja. Liewe ou, in 'n jaar? Ja. Yesterday, die ouens breek met 'n hoogloopspuit wat 80000 hektaar 'n jaar doen. Jy weet, en dit is 'n totale ander ballgame. Sê, dit is impressive, hoor. Ja, baie nou, dankie. maar sê gou vir my, en dis al wat jy doen is net hierdie, né? Is net hierdie. Dis al wat ek doen. Okay, so jy sê die ding kom nou basies aan die einde van sy lewe, né? Nou wonder ek nou maar net, as ek as 'n boer, jy weet, ek sit iewers daar in die droëlande, ek het nie elke dag so ding nodig nie, Ja. né? Maar ek het hom dalk net nodig, jy weet, ek het 'n hoogloopspuit, maar dit is te nat en nou wil ek net vir 2-3 dae 'n spuit dat ek so lank kan voorkom voordat die goeders afdroog genoeg. Is dit 'n tipe van ding wat ek kan kyk na daai drou nog steeds, as hy nou net, kom ons sê PACSys vat hom en hulle gaan hom heeltemal vir my deur, diens hom van hoek tot kant, laat ek nog steeds 'n goeie drou net wat die tegnologie en alles aanbetref. Dis nou nie die heel nuutste iPhone nie, maar op die einde van die dag, hy gaan nog steeds die job doen. Ja, kyk, dis soos ek vir jou gesê het, PACSys se diens is uitsonderlik, is regtig baie goed. So as jy 'n tweedehandse hommeltuig in die hande kry en jy vat hom na PACSys toe, kan ek vir jou op 'n brief sê, daai ouens vat hom van hoek tot kant, haal hom uit mekaar uit, kyk elke dingetjie van bo tot agter uit, sit hom aan mekaar en hulle vat hom vir 'n toetsvlug uit en dan gaan hulle vir hom kom aflaai, heel waarskynlik ook. Nee, hulle doen 'n baie goeie diens met hulle diensentrum wat hulle het en hulle doen nog steeds daai hommeltuie wat 5-6 jaar terug is, het ek gesien die T10 en die T16 daar staan wat al hierogliewe oud is. Hulle diens daai hommeltuie nog steeds, ja. So daai geloop, ek hoef nie te worry dat ek ooit nie diens gaan kry by hulle nie. Dis wat jy vir my sê. Ja, nee, hulle doen nog baie goeie diens. 'n Laaste ding nou, né. Nou kyk my Engels is mos nou soos airtime, né. Die goed raak vinnig op, né. Ja. En hulle sit in Belito, né. Sien nou weer dat as ek hulle bel, dan moet ek met 'n call center praat of met iemand wat Engels is wat my nie kan verstaan of niks van daai goede nie. Nee, daar's 'n ouetjie wat by hulle werk, Marnus, daai foon by hom is 24 uur 7 dae 'n week is hy aan diens. Hy is bitter min wat as jy so toe skakel wat jy hom nie in die hande gaan kry nie. En is daar 'n Marnus, dis nie Manus nie. Ja, dis Marnus, dis nie Manus nie. En ek moet ook daarby sê, PACSys is nie net in Belito nie. Hulle het nou al satellietstasies oralste in die land. Ja. Wat hulle gaan nou toevallig het ek met Tim Wise gepraat. Hulle gaan so in die volgende paar maande gaan hulle een in Pongola oopmaak. Ons is die enigste ouens, ek en AgriPoint wat hierso regtig vlieg, maar die dienstasie is sentraal vir die ouens van Piet Retief en die ouens van Swaziland. So nou gaan dit vir my weer help. Nou gaan hulle weer slim ouens kry wat hier is. Nou hoef hulle nie meer van Belito af hiernatoe te ry om ons te diens nie. So hulle het oralste hulle stasies in Woester, dit weet ek, in die Parel en Swellendam, Pretoria het hulle al oralste satelliet eenhede opgesit. En sê gou vir my nee, maar en as 'n besigheidsgeleentheid daai tipe van goeders, dink jy die drone storie is iets waarin mens kan belê? Verseker, ja. Ek dink die mark is nog nie versadig daarvoor nie en ek dink dit sal ooit regtig versadig word nie, net doeteenvoudig om die tegnologie bybly. So jy moet tegnologies begin savvy hê om met hierdie goeders by te bly en by die soos die ekologie verander om die diens te lewer. Verseker is daar 'n langtermyn belegging, verseker. Right, so dis Thinus Pretorius hierso van Pongola af. Okay. Eerste ding as jy belangstel, ons sit sommer Thinus se nommer hier onder hierso. Nee, as jy Pongola area is, jy wil jy met vir jou kom spuit, daarso is hy. Okay, of as jy met PACSys, ons sit vir 'n linkie bo of hier onder. Kan jy by hulle drone kry, kan met hulle praat, jy hoor mos nou. Sê dit sommer 3 ure. Stoot sommer van Belito af, sort sy goed vir hom uit en dan loop die dinge. Dis hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.